Ons het 'n rustige dag langs die Kwando rivier. Ons kamp baie lekker. Ons doen rustige goedjies, ons was weer wasgoed, terloops die wasgoed word in 'n emmer gesit met water waarin daar seep is en dan terwyl ons ry, skud die wasgoed in die toe-emmer en hulle word skoon. Maar by elke plek moet ons hulle nou net weer in skoon water uitspoel en ophang en Oscar is gelukkig daarom vir ons elke keer 'n baie oulike wasgoeddraad op te sit. Hierdie is die Kwando rivier. Die middag gaan stap ek en Esta. Ons stap tot by die restaurant. Daar's 'n pragtige restaurant en ons sit op die dek, geniet die voëlsang en gesels sommer so oor allerlei goedjies. Dit was 'n baie lekker middag. Die aand maak Oscar vir ons 'n lieflike vuurweer en Pieter braai vir ons die heerlikste skaapchops en ons geniet dit gate uit om so saam te eet. En voordat ons gaan slaap, skryf hy natuurlik weer sy dagboek, wat eintlik iets is wat onontbeerlik is, want later geniet 'n mens die toer weer van voor af.